MAC Fix Plus setting spray vir onder R100 en jy kan meer as een keer van dit maak. OK, wat het ons nodig? 'n Leë spraybotteltjie. Ek het dit by Westpack gekry. Nou Nina sê ons moet 'n derde glyserine insit. In die somer was die derde, of in die warm dae was die derde te bevochtigend. Dit het my vel bietjie olierig gemaak. So ek het met my eerste batch 'n derde ingegooi. Ek gaan nou bietjie minder ingooi. So hierdie is glyserine wat jy by Dis-Chem of Clicks kan kry. So ek gaan net so bietjie ingooi. Jy kan meer ingooi, maar die ander is vir my bietjie te oily. Dan het ek hierdie by Dis-Chem gekry. Jy kan dit by Clicks ook kry. Nou volgens Nina sê sy jy moet net witch hazel water. Jare terug kon jy witch hazel water gekry het net so. Jy kry dit nie meer nie. Jy kry dit nou net online. Maar ek was bietjie haastig. So hierdie top jy nou op tot so. Koek, mors ek lekker. Tot omtrent so ver van bo af. Hulle het gesê gedistilleerde water tot bo. Ek het rubbing alcohol gekry. Jy kry nie die 70% by Clicks of Dis-Chem nie, dit het wintergreen in. So ek het die 91 gekry en ek het gaan navors dat as dit met water gemeng word of met enige ander vloeistof, verlaag dit die potency. Nou dit is wat hom die setting power gee. So ek gaan hierdie ingooi. Ek het met my ander ook gedoen en ek moet sê dit werk lekker. Jy kan gedistilleerde water ingooi as jy nie alkohol wil ingooi nie, maar die alkohol, dit doen die triek vir my. So ek top dit nou net op tot by die nek en dan gaan ek hom goed skud. Wat dink julle vir my brows? Ek het dit nou net gou gelaat doen, is bietjie donker, maar ek dink 'n brow is goeie face shaping. So nou skud jy hom goed. Letterlik, hy moet goed meng. En elke keer voordat jy gaan spuit, gaan jy hom goed moet skud. Anders gaan lê al die glyserine onder. Nou glyserine is 'n humectant. Nou humectant is wat vog in jou gesig intrek. En glyserine is in alle skoonheidsprodukte, van vogrome, toners, sonblok, alles het glyserine in. So hierdie is 'n glyserine en dan witch hazel water is dan baie keer soos rose water, jy kry witch hazel, dan is daar baobab water, daar is turmeric water. So enige iets wat bevochtig